Hi, ek is Armand Hofmeyer. Hallo, ek is Devin Hofmeyer en hierdie is Agter Elke Hofmeyer. Want ek het 'n paar vrae vir jou. Dis net so antwoord asseblief. Okay. My eerste vraag is, sal jy daarvan hou om 'n seks scene te hê in 'n movie? Natuurlik. Ek dink 'n uitgewerkte scene, so ja, sal ek. Okay. Okay. Kyk, ek vir jou 'n vraag vra. Ja. Vertel my, hoe bak jy 'n pannekoek? 'n Regte een. Nee, 'n fake een van plastiek. 'n Pannekoek, ja. Jy moet jy eet. Nee, jy moet jou ore druk. Ek sal die ingredients koop by die winkel Wat en is dan die sal ek ingredients? Dit is alles wat vraag is. Hoe bak mens dit? Vir jou is, sal jy ooit vir pa prank call? Ek het al baie. Nee, ek sal nie. Nee, ek het nie en ek sal ook nie. Nee. Kom nie. Maar as jy my dare, okay, maar sê my, sal jy ooit vir pa prank call as jy 'n miljoen rand koop? Nee. Nee, hoekom nie? Want hy val nie vir dit nie. As dit die einde van die wêreld is, wie is die laaste persoon met wie jy sal wil praat? Dis 'n baie goeie vraag. As jy einde van die wêreld is, wie is die laaste persoon met wie ek praat? Ek sal maar 'n gebed opsê. Ek weet nie, ek sal my ma bel. Sou jy 'n rol kan speel as 'n Hollywood pole dancer? Natuurlik. Hoekom? Like it? Ja. Dis hy, as jy 'n Hollywood pole dancer. Ek sal Hollywood pole dancer wees. Is dit? Cool. Sal ek ooit sien?